Goeiedag. Wat 'n wonderlike voorreg om weer met jou te praat oor seisoene. En ons het verlede week gaan kyk na die brief wat aan die gemeente van Laodicense in Openbaring 3 geskryf is, waar die Here die engel opdrag gegee het om vir die leier van die gemeente te sê dat hy is bekommerd oor hulle geestelike lewe. En ek dink dit is baie belangrik dat ons sal kennis neem van wat die Here vir hulle sê. En ek lees dit vir jou in Openbaring, 3 hoofstuk vanaf vers 14, hierdie woorde, hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense. Dit sê die Amen, dit klink soos Jesus. Die getroue en die waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke. Wie ken hulle werke? Die Amen, die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Hy sê dat jou werke, dat dit nie koud is, en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is, en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Dis baie duidelik dat in hierdie gedeelte verwys die Here na hierdie gemeente se geestelike toestand en die seisoen waarin mense hulle kan bevind. Dis 'n koue seisoen, dis 'n lou seisoen of dis warm. En as ons hierdie brief lees en ons kyk na die woorde wat hier gebruik word, dan blyk dit dat die Here wil vir hierdie gemeente sê, daar's 2 seisoene wat hy sou verkies dat mense daarin sal beweeg. Die eerste een is koud. Nou dit klink vir jou vreemd, maar ek gaan dit nou vir jou verduidelik. En die ander een is warm. Jy sien dat die Laodicense was 'n plek waar daar fabrieke was, klerefabrieke en oogsalfabrieke. En in hierdie fabrieke het hulle water gebruik. Nou koue water kon jy gebruik het en warm water kan jy gebruik, maar jy kan nie lou water gebruik nie. In my en jou geval is dit ook so. As dit water koud is, kan jy hom drink. As hy warm is, kan jy hom gebruik om iets te maak, om te drink of om te eet of om jou te was. Maar die Here kom en hy sê, lou is onaanvaarbaar. Trouwens, daar's 'n kras vertaling wat sê hy word eintlik naar, want hy spoeg hulle uit sy mond uit. As dit 'n koue in my geestelike lewe is, hoekom sal die Here sê hy sal dit sal beter wees dat dit koud is? Die rede is, iemand wat koud is in sy gees, mens, en nie godsdienstig is nie, want godsdienst is lou, so 'n mens kom maklik tot bekering. Wanneer iemand lou is, dan kom hulle nie sommer tot bekering nie. Ek onthou toe ek 'n student was, het ons straatwerk gedoen, is deel van ons prakties, en dan kom ons by mense se huise en ons klop ons aan, en dan vra ons hulle na hulle geestelike lewe, en dan sal 'n persoon kom en sê, ek het my kerk, ek is eintlik 'n goeie mens, ek is nie 'n slegte mens nie, en dan probeer ons by hulle uitvind of hulle weergebore is, of hulle Jesus sal aangeneem het as hulle verlosser. Dan loop hulle draai om en sê, nee man, ek lees my Bybel en ek bid en ek doen goed aan mense. Mense sukkel om die vraag te beantwoord. Dit was in Jesus se tyd ook met die fariseërs so. Die fariseërs was godsdienstig. En dis die fariseërs wat gesê het, kruisig hom, maak hom dood. Hy het hulle verhinder om met hulle godsdiens aan te gaan. Want godsdiens maak dat jy lou word, en dan sê Jesus, ek sal jou uit my mond uitspieg. Ek lees in die Bybel van baie mense wat koud was. Ek lees die gelykenis wat Jesus vertel oor mense wat hulle self regverdig. In die evangelie van Lukas, die 18e hoofstuk, van 'n fariseer wat gestaan het om te bid en sê, Here, dankie dat ek nie soos ander mense is nie, ek is nie oorspelig nie, ek is nie soos hierdie tollenaar wat hier langs my staan en bid nie, ek is 'n goeie mens. Die tollenaar het ver weg gestaan en hy was eintlik hierdie koue ou en hy het sy oë opgeslaan en eintlik gesê, ag Here, wees my arme sondaar genadig. En in die gelykenis sê Jesus, die ou wat koud was, maar kom hulp soek het. Dis die een wat regverdig weggestap het. En as jy die Bybel sal lees, sien jy baie hierdie gevalle. Saggeus was ook 'n tollenaar en hy was nie godsdienstig in die oë van die godsdienstiges nie. En hy soek na Jesus en hy vind die Here Jesus. Die besetene van Gadara, hy was net koud, hy het geen godsdienst gehad nie. En toe Jesus op sy pad kom en 'n pad met hom kruis, toe vind hy Jesus en hy
verander en sy lewe word in hierdie geestelike van koud na warm skuif hy. Ag, en soos daar die persoon wat langs Jesus aan die kruis gehang het, wat erken dat hy's verlore, en hy vra vir Jesus, dink aan my. Jy sien, die belangrikste ding wat ek en jy moet besef, as ek van koud na warm wil beweeg, is daar 4 dinge. Dis 'n seisoen. Baie keer bevind jy in 'n koue seisoen. Jy moet iets weet. Jy moet weet dat jy verlore is. Of jy moet besef, jy is sonder die Here Jesus in jou lewe. Ek lees in Lukas die 2de hoofstuk, toe Jesus as jong seun agtergebly het na die fees in Jerusalem, en sy pa en ma, Josef en Maria, het die hele dag reis ver gereis en gedink, Jesus is maar daar iewers onder die geselskap, en toe sê die skrif, hulle het nie geweet dat Jesus nie by hulle is nie. Hulle het dit nie geweet nie. Jy sien, ek en jy moet weet, en wanneer ons by die weetplek kom, sal ons weet, dat Jesus is nie meer totaal deel van my lewe nie. Ek en jy sal moet besef, ek is nie so warm soos wat ek behoort te wees nie. Dat ek koue in my verhouding met Christus ingetree. As jy dit weet, is jy op 'n goeie plek, want dan is jy eintlik, kan jy beweeg van koud na warm. Kom ek lees vir jou. Die Here sê hierdie woorde vir ons in Romeine 3:23. Hy sê, ons het immers almal gesondig. Ons almal het God beroof van die eer wat hom toekom. Die Nuwe Lewende Vertaling. Ou vertaling sê, dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Hier is eintlik wat hy sê, as jy dit kan besef, dat jy gesondig het, en dat jy God beroof van die heerlikheid, dan is jy op 'n goeie plek. En dan moet jy nog iets weet. Dis die volgende vers. Maar nou spreek God ons in sy genade vry op grond van die verlossing wat Christus Jesus vir ons verkry het. En dit sonder enige verdienste van ons kant af. As jy kan weet, jy's verlore. As jy weet, wow, ek hoef nie hier te bly nie. Ek kan vrygespreek word deur genade, sonder dat ek dit moet verdien. Ek kan dit nie verdien nie. Die tollenaar in die gelykenis in Lukas 18, dink hy het sy verhouding met God verdien hy. Hy sê ek vas gereeld, ek gee my tiendes, ek is 'n goeie mens. Maar dis nie die pad nie. Kom ons kyk bietjie na die verlore seun. Wat gebeur met hom? Hy was by sy vader warm, hy verkoop alles, hy kom by 'n plek waar hy lou geword het, en uiteindelik het hy koud geword, en hy sit by die varke. En die Bybel sê, hy besef iets. Hy sê, ek sal opstaan en na my vader toe gaan. En dan sal ek vir my vader kom sê, ek het gesondig teen u en God en die hemele. U sien, dit bring my by die tweede punt oor hoe ek van koud na warm beweeg. Die verlore seun sê, ek sal opstaan. Romeine 23 sê, ons moet besef, ons is verlore, en dat ons vrygespreek kan word. En nou leer die Bybel ons, en dis my tweede punt hoe ek beweeg van koud na warm, ek moet soos die verlore seun bely en sê, ek het gesondig. Kyk wat leer die woord van die Here ons in 1 Johannes 1 hoofstuk vers 8 tot 9. As ons beweer dat ons nie sondes het nie, mislei ons onsself en leef ons nie volgens die waarheid nie. As ons egter ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons skoon te maak van alles wat verkeerd is. Die ou vertaling sê, hy sal ons sondes vergewe en ons reinig van alle ongeregtigheid. Jy sien, dit is presies wat moet gebeur. Ek moet besef, ek is verlore, dan moet ek my sonde, dit wat ek weet my verhinder om God die eer te gee met my lewe, moet ek bely, en dan in die derde plek is, ek moet bid, ek moet met God praat, ek moet met my mond bely. Die verlore seun sê, ek sal opstaan en ek sal vir my vader gaan sê.
Hy sê ek gaan die saak met hom uitklaar, ek vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemele en teen U. En luister mooi, dit is presies wat Jesus ons nooi om te doen. Hy doen dit al in die Ou Testament, Jesaja, die 1ste hoofstuk vers 18. Kom, laat ons die saak uitpraat, sê die Here. Maak nie saak hoe diep die vlek van jou sonde is nie. Ek kan dit verwyder. Ek kan jou skoon maak so sneeu wat pas geval het. Selfs al is die vlek so rooi soos purper, ek kan julle wit maak soos wol. Kyk hierdie besondere uitnodiging. Eerstens moet ek besef ek is verlore. Dis hoe ek van koud na warm beweeg. Dis hoe ek tot bekering kom, tot by wedergeboorte kom. Dis hoe ek God se kind word. Tweedens bely ek dat ek sondaar is. En ek het sondes in my lewe. Die derde plek is, ek praat met God daaroor. Ek bespreek dit met hom. Hy sê, dan was hy my skoon, soos sneeu wat nou net geval het. Is dit nie 'n wonderlike belofte nie? En dan in die laaste plek, moet ek hom aanneem. Ek moet hom in my lewe innooi. Ek kan my sondes bely, dan moet ek glo as ek die sondes bely het teenoor God, hy is getrou en regverdig. Ek moet glo dat hy my vergewe het. Dis nou afgehandel. Ek is nou so wit soos sneeu, maar nou is my huis leeg. Daar's so 'n verhaal wat Jesus vertel in die Nuwe Testament. Nou moet ek hom innooi om my lewe te vul. Ek lees dit vir jou in die Evangelie van Johannes, die 1ste hoofstuk, vers 11 tot 12. Hy het na sy eiendom toegekom. Tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Hoekom nie? Want hulle was godsdienstig. Hulle was lou. Hulle het nie in hom belang gestel nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het of aangeneem het, die wat in sy naam glo, het hy die reg of die mag gegee om kinders van God te word. Is dit nie 'n eenvoudige beginsel nie? Ek moet besef, ek is verlore, ek moet weet, ek moet tweedens my sondes bely, ek moet die saak met die Here uitmaak, en dan was hy my skoon met sy bloed. Hy is 'n getroue en regverdige God. En dan nooi ek hom in, dan vul hy my totale lewe. Kom ons bid saam. Kosbare Here Jesus, as iemand vanmôre na hierdie boodskap luister, het sy in sy huis, of oor die radio, of in sy motor, of waar ook al, en hy kom by 'n plek en hy besef, maar ek leef nie in 'n korrekte verhouding met die Here nie. Ek is nie sy kind nie. Daar's sondes in my lewe. En hulle besef dit. En ons kan dit bely. En ek daag jou uit, as jy na hierdie woord luister vanmôre in hierdie gebed. Sê vir Here, Here, ek wil die saak kom uitmaak. Was my skoon soos wol, of soos sneeu wat nou vars geval het. Maak my skoon, Here. En dan in die laaste plek, Here, ek maak my lewe vir U oop. Ek maak my geesmens oop. My totale bestaan. Ek nooi U in as my verlosser. Dankie, Here, dat U my nou neem en my U kind maak. Amen.